Hallo al julle mooi mense, hoe gaan dit vandag met elkeen van julle? Ek hoop dit gaan baie goed. My naam is Olga en welkom terug by my kanaal. As julle nuut is hier, baie welkom. Ek is bly om julle hier te hê. Vandag is dit die 2de Maart en ons gaan aangaan met Sarah Young se Jesus luister se daaglikse gewyde. En kom ons spring in en kyk wat se versies ons vandag moet saam lees. So die eerste ene wat ons moet saam lees is Jesaja 50 vers 4. Jesaja 50 vers 4. Dan sit Psalm 139 vers 17 en 18. Psalm 139 vers 17 en 18. Dan is dit Jakobus 4 vers 8. Jakobus 4 vers 8 en die laaste een van vandag is Psalm 62 vers 9. Psalm 62 vers 9. So, gaan kry julle Bybels en ek sien julle nou. Nadat julle julle Bybels het en dit is oop by Jesaja 50 vers 4, kom ons lees saam. Hierso staan: Die Here my God het my geleer om die regte woorde te gebruik sodat ek dit wat moeg is kan moed inpraat. Elke môre laat hy my opnuut weer luister. Hy laat my luister soos 'n leerling moet luister. Dan die tweede versie vir vandag is Psalm 139 vers 17 en 18. En hierso staan: Hoe wonderlik is die gedagte vir my, o God, hoe magtig hulle almal. As ek hulle sou wou opnoem, hulle is meer as wat daar sand is, en as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. En dan die Jakobus 4 vers 8 en hierso staan: Nader tot God en hy sal tot julle nader. Was julle hande, sondaars, en reinig julle harte, heigelaars. En die laaste vers vir vandag is Psalm 62 vers 9 en hierso staan: Vertrou altyd op hom, my volk. Stort julle harte voor hom uit. God is vir ons 'n toevlug. Reg, dit is wat die Bybel sê. Kom ons sien wat sê Sarah vandag. Getroue God, U laat my elke oggend wakker word en maak my ore oop sodat ek goed kan luister. Dankie dat U my altyd in die gedagte hou. Dit is ruststellend om te weet U slaap nooit nie. Daarom kan U oor my waak terwyl ek slaap. Dan, wanneer ek wakker word, is ek steeds by U. Naarmate ek al hoe meer bewus word van U teenwoordigheid, help U my om meer oplettend te wees, om antwoorde te knoop uit my slijmerige gedagte te kom. Ek reageer op U liefdesroep deur nader aan U te kom. Ek geniet dit om tyd in U teenwoordigheid deur te bring en my siel met U woorde te voed. Ek het agtergekom dat die tyd wat ek aan U wy, my geweldig versterk en seën. U maak my verstand oop om U woorde beter te verstaan en op my lewe toe te pas. Help my asseblief om U wil wat duideliker te onderskei wanneer ek my dag beplan. Wanneer ek saam met U stap en strewe om U wil te doen, gee U vir my die krag om enige iets wat na my toe kom, baas te raak. Here, leer my hoe om ten alle tye op U te vertrou, in alle omstandighede. In U betroubare naam Jesus. Amen. Weereens wil ek vir elkeen van julle sê baie dankie dat julle hier is saam met my om die Bybel te lees. Ja, elke nou en dan is daar 'n bietjie van 'n foutjie en 'n dit en 'n dat, maar dit is wat dit is en ek is, soos ek gesê het in die heel eerste episode, ek is Engels grootgemaak, so my Afrikaans is bietjie, maar ons doen dit saam, né? En julle onthou net, elke mens in hierdie lewe het 'n bietjie liefde en baie van Jesus nodig. En ek sal julle weer môre sien. Bye!